Ok, so hierdie kommentaar is goed wat my rarig upset. So, daar is 'n sekere hoeveelheid mense in Suid-Afrika wat dink hulle is entitled tot alles gratis, almal net vir hulle alles verniet gee. En hulle worry nie oor hoe jy en ek, nee, as besigheidseienaar, 'n lewe maak nie. So sy sê nou net hierso, dat my video's haar motivering gee wat ek verniet doen, nee, my video's doen ek verniet op TikTok, dit is absoluut gratis, dit is resepte wat gratis is op TikTok, okay? Sy sê, when I found out I have to pay for your program, I was so sad, because I can't afford it, it's a sign of God. My hartjie, kom ek vertel vir jou een ding, tot Jesus Christus het geld gemaak uit mense uit. Judas het agter hom aangeloop, Judas was sy boekhouer gewees. Dis nie 'n teken van God nie, dis 'n teken van God dat jy vir jou bid af en opstaan en begin werk, so dat jy vir iets kan betaal vir 'n slag. Ek is baie jammer, ek help vrouens wat hulle self wil help, en wat bereid is om alles in te sit, net soos ek is. Ek is 'n kind van God, en ek is passievol daarvoor, maar moet my nie beledig nie. Dit is nie 'n teken van God dat jy nie moet aansluit nie. Dit is 'n teken van God dat jy, as jy dit nie kan bekostig nie, doen jy wat al die ander vrouens doen, hulle spaar en dan sluit hulle aan. Anders te volg my op TikTok, dis gratis. Jy het 'n keuse.